Van vandag se reunion dink ek kan julle baie sparks verwag. Soos baie, ek dink almal gaan hulle sê en almal gaan hulle gevoelens deel. Ek verwag dat ons almal vandag opgewonde gaan wees om mekaar te sien, om te lag oor goed wat ons saam gedoen het wat simpel was, maar ook om ernstig te praat oor goed wat ons gedoen het wat mekaar seer gemaak het. Ek is seker dat dit bietjie chaos gaan wees. Veral omdat daar soveel unresolved issues is. Ek dink daar gaan baie aksie wees. Almal gaan raw, authentic wees. Almal gaan vir hulle self wil opkom en dinge regmaak wat hulle voel hulle wil regmaak. Toe ek hierdie season gekyk het, toe is ek die meeste shocked oor die feit dat my sesde sintuigie elke keer spot on was. Anso en Christel het my die meeste geskok in hierdie seisoen. Want ek tog hulle hou van my. En toe nou nie. Ja, dis shocking as mens dink iemand is jou vriendin en dan is jy totaal verkeerd. Ek was die meeste geskok deur hoe mense kan reageer op iets wat hulle sien en hulle het nie agtergrond van dit nie. Dat mense so judgmental kan wees as hulle jou nie eers eintlik ken nie. Ek is excited maar nervous op dieselfde tyd vir dalk die bietjie konflik wat daar mag wees, maar ek is baie opgewonde ook op dieselfde tyd om 'n resolution te kan kry. Ek dink dit is 'n seisoen wat ons almal gedeel het en ongeag hoe dit geëindig het met almal, dink ek dis nog steeds lekker om mekaar raak te loop en op te vang. So ek is nie bang om enige iemand, enige een van hierdie vrouens in die oë vandag te kyk nie. Ek is reg vir wat kom. Is daar enigiemand wat ek nie wil sien nie? Sê jy my? Ah nee, ek dink ek is opgewonde om almal te sien in 'n manier. Ek is reg vir almal. Ek verwag dat daar 'n paar wille dinge gaan uitkom in hierdie reunion. Daar waar ons moet praat oor goed, kan ons praat en daar waar ek voel ek om verskoning moet vra, sal ek om verskoning vra. Dis hoekom ons hier is, om dit te resolve en hopelik vorentoe te kan beweeg. Ek verwag dat ons almal met vrede hier uitstap en net mekaar aanvaar vir wie en wat ons is, want ons almal is spesiaal. Julle is nie stupid nie, julle gaan deur dit sien. Kumbaya, my lord. Kumbaya. Julle sal weet wie's authentic en wie's nie authentic nie.